Vir wie sou jy, as jy kon, as volgende wêreldleier wou aanstel? Trump? Biden? Wat dalk van Putin? Dis amper weer tyd vir verkiesing in Amerika en die hele wêreld is aan die gons. Want sal die volgende wêreldleier nou vir ons wêreldvrede of dalk wêreldoorlog veroorsaak? Ook hier in Suid-Afrika is dit amper weer tyd van verkiesing en die gemoedere loop hoog, want vir die eerste keer in dekades is daar nou weer 'n moontlikheid van politieke verandering in die land. Maar gaan dit vir ons 'n goeie aangename verandering wees of sal dit dalk vir ons 'n krisis bring? So vir wie sou jy dan graag nou in Suid-Afrika wou gekies het? Die mens is mos nog maar eenmal op soek na prinse. Of dit nou politieke prinse is, en of dit nou bekende leiers is, of dit celebrities is, of dalk geestelike leiers, of dalk invloedryke figure. Die mens is mos maar voortdurend op soek na iemand, 'n leier, wat nie eens vir die duiwel sal stuit nie. So, wie dink jy kan ons of die wêreld se volgende prins wees? Tog sê Psalm 146 vers 3, moenie vertrou op prinse, op mense wat nie kan red nie, want hulle asem verlaat hulle. Die wêreldgeskiedenis is propvol voorbeelde van die dwaasheid van mense om net op menslike gesag staat te maak. Want koninkryke styg en hulle val, leiers kom en gaan. Die man wat vandag die skares opsweep, is môre oud en afgeleef, of selfs begrawe. Die Israeliete van die Ou Testament vertrou op hulle weermag, maar die heidense soldaat, ou Goliat, hy lag in hulle gesigte. Israel vertrou op hulle wapenrusting, maar Dawid sê in Psalm 31 vers 15, maar ek vertrou op U, Here, want U is my God. Toe loop hy die reus sommer net so in sy daaglikse klere drag, sy herdersdrag en met sy slingervel tegemoet. Is dit hoe jy ook die reuse in jou lewe tegemoet loop? As jy nou byvoorbeeld moet gaan vir 'n oop hartoperasie en jy het goeie mediese fonds, sal jy nie ook eers uitvind wie is die beste hartchirurg nie, of as jy na die onkoloog toe moet gaan, wie is die beste onkoloog, die beste ortopeed? En tog weet ek van 'n bekende ortopeed wat iemand se verkeerde been die gesonde been afgesit het. Ek weet van 'n hartchirurg wat iemand op die operasietafel laat doodbloei het, van 'n ginekoloog wat 'n baba se dood by geboorte veroorsaak het. Want sien, die beste dokter raak ook moeg en hy kan ook vir jou sê of sy, jammer, ek kan niks meer vir jou doen nie. Net so maak die beste president ook soms of dikwels foute. Selfs jou sterk aardse pappa, wat altyd daar was vir jou, raak ook oud, hulle raak ook seniel of sterf op een of ander tyd. Maar God bly ons onwrikbare vertroueling, die een op wie ons altyd kan vertrou, hy bly ons toewyding altyd werd. Want die Here Jesus Christus, die vredevors, hy is nie gebonde aan die beperkings van menslike gesag of die skommelinge van wêreldse magte nie. Nie eens die dood kon hom van ons af wegvat nie. Sy koninkryk is ewig en sy beloftes staan oor al die eeue vas. In hom alleen vind ons ware veiligheid en 'n blywende vrede. So wanneer ons vertroue in aardse prinse plaas, dan raak ons kwesbaar vir teleurstelling. Hulle mag selfs goeie bedoelings hê, maar hulle is feilbaar, hulle is breekbaar, hulle ervaar dieselfde swakhede en versoekings as enige ander mens. Slegs in God kan ons ware verlossing deur Jesus Christus vind. Slegs op hom kan ek met vertroue vir leiding en vir voorsiening in my lewe steun. En wanneer ek my lewe aan hom oorgee, dan ontdek ek 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan en 'n hoop wat deur elke beproewing vir my stand sal hou. Jy hoef jou dus nie te laat rondswaai
deur die opsweping van celebrities of van politici nie, al is hulle goeie sprekers. Dikwels is dit ook al wat hulle is, goeie sprekers. Maar daardie asem waarmee hulle ons so kan opsweep, daardie asem gaan hulle ook eendag vir die laaste keer uitblaas. So slegs in die Here Jesus Christus, hy wat die skepper en die volëinder is van ons geloof, slegs in hom vind ons die krag om te volhard, die moed om vas te staan en die versekering van oorwinning. Hy bly ons enigste, ons ewige prins, hy bly ons enigste, ons ewige geneesheer, ons vriend, op wie ons in alle omstandighede vir altyd kan staatmaak. Hy bly die onveranderlike fondasie van ons lewe. Ek wil graag nou vir jou groet in die naam van ons Here Jesus Christus. So mag die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, ook vandag oor jou hart en jou gedagtes die wag kom hou.